Mielie pryse kan nou styg, maar hou die weer dop, dit kan baie vinnig verander. In hierdie week se AMT Graan en Oliesaad markoorsig moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri, bespreek ons hierdie faktore en kyk dan ook watter effek die internasionale asook die plaaslike mark op ons graanpryse kan hê. Als in hierdie week se episode, so bly ingeskakel. Die rand het die afgelope week bestendig gebly en verhandel teen R17.44 teenoor die Amerikaanse dollar. Onsekerheid hang egter in die lug, aangesien die effek van China se stimulasieplanne ontydelik bly, wat nou bietjie druk op die rand plaas weens die sterker ekonomiese bande wat ons en China op die oomblik ook dan het. Brent Mielie pryse is tans op $78.08 per vat met toenemende kommer oor China se stadiger ekonomiese groei en dan hulle vraag na olie oor die nabye toekoms. Pryse kan verdere druk in die gesig staar vroeg volgende jaar, aangesien 'n verwagte oorskot kan ontstaan wat gedryf word deur swakker wêreldwye vraag en dan ook sterker aanbodsgroei. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zimmatic handelaar vir 'n kwotasie. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan Thesen, AMT se graanekonoom, om die nuutste nuus van die graanmarkte op Safex nou met ons te deel. Baie dankie Johnny. Die witmielie spotprys het week op week gestyg na R5.690, terwyl die Julie 25 prys gedaal het na R3.840. Die geelmielie spotprys het egter week op week gestyg na R4.450, met die Julie 25 prys wat nou op R3.717 per ton is. Die seaboard mielie prys verhandel nou al vir 5 dae 'n afwaartse tendens weens die vinnige strooptempo waarteen die Amerikaners hulle oes stroop, wat dan natuurlik druk op pryse plaas. Die nuutste die verslag toon dat die Amerikaanse mielie oes opwaarts aangepas is, maar globale produksie is wel afwaarts aangepas, hoofsaaklik omdat Argentinië 'n 15% minder mielies plant weens sprinkaanprobleme en droogte in ander dele van die wêreld. Dit kan beteken dat die FSA moontlik meer uitvoere kan verwag, wat ondersteuning dan aan hierdie prys kan bied. Plaaslik word die mark nou deur 2 faktore gedryf. Eerstens is laer voorraad as gevolg van droogte vroeër in die seisoen, wat ondersteuning aan die spotprys bied en kan ons op die grafiek sien hoe hierdie prys in 'n opwaartse tendens nou verhandel. Tweedens is swak reën wat verhoed dat produsente kan plant en hulle lande bewerk, wat wel ondersteuning aan die Julie 25 kontrakprys kan bied. Ons verwag dat die Julie 25 prys nog kan opwaarts beweeg oor die kort termyn, maar met die weervoorspellings wat nou mooi dopgehou moet word. As ons goeie reën kry in die somerproduksie areas en die produsente kan hul plante betyds in die grond kry, dan sal ons Mei en Julie 25 pryse sien begin afwaarts neig. Die sojaboon spotprys het week op week gedaal na R8.505, terwyl die Mei 25 prys onveranderd bly op R7.705 per ton. Die sonneblom spotprys het week op week gestyg na R9.900, met die Mei 25 prys wat nou op R9.430 per ton staan. Seaboard sojabone is in die afgelope paar dae 'n afwaartse tendens. Die verslag wys ook dat die Amerikaanse sojaboon oes afwaarts aangepas is, maar dat wêreldproduksie egter opwaarts aangepas is. Sonneblom wêreldvoorraad is opwaarts aangepas met Argentinië en Moldova wat hoër produksie gerapporteer het. Die sojaboonmark se grootste drywers op hierdie stadium is die weer. Brazil het onlangs sporadies reën begin kry, wat die begin van hul reënseisoen is en moontlik druk weer op sojaboonpryse kan plaas. Die groter vraag is wel of hierdie nat toestande sal voortduur verder in die seisoen tot en met November, wanneer hulle oes op 'n kritieke stadium is. Sou die reën bly, kan ons nog druk op pryse sien, omdat China heel moontlik hul invoere sal skuif na Brazil, maar as die weer egter ongunstig bly, kan ons nuwe opwaartse potensiaal vir hierdie mark verwag. Plaaslik sien ons dat sojaboonpryse steeds in 'n afwaartse tendens verhandel. Soos mielies sal die swak reëntoestande ook die Mei 25 prys beïnvloed, maar nie in dieselfde mate nie. Sonneblom sien ons is steeds in 'n opwaartse tendens as gevolg van Oekraïne wat droogte ervaar, maar is die vraag nou of hierdie sentiment nog opwaartse potensiaal kan beteken en of daar nie 'n
plafon rondom die R10.000 merk is nie. Die koringspotprys styg week op week na R5.990 met die Desemberprys wat nou op R6.056 per ton is. Seafood-koring is die afgelope week baie wisselvallig, maar is ook nou in 'n afwaartse tendens. Die verslag wys dat globale koring afwaarts aangepas as gevolg van die VSA, Oekraïne, Rusland, Argentinië en die UK wat droogteprobleme ervaar en is die wêreldvoorraad nou op 'n 9 jaar laagtepunt. Sou hierdie toestande voortduur, kan dit ondersteuning na die mark terugbring. Aangesien ons plaaslik baie afhanklik is van ingevoerde koring, verwag ons dat die positiewe nuus internasionaal ons plaaslike pryse ook ondersteun, soos ons op die grafiek kan sien. Wat ons wel in gedagte moet hou, is dat wanneer die droogte toestande verdwyn en die plaaslike oesdruk begin ervaar, kan hierdie prys weer onder druk kom, maar vir nou verwag ons dat ondersteuning aan hierdie prys kan kom. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban laasweek na R5.300 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grondbone styg na R26.335 per ton en die katoen invoerpariteitsprys verhandel na op R10.060 per ton. Baie dankie Johan, baie insiggewend. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Of stuur vir my 'n WhatsApp boodskap met die woord groep na 0731402698 en kom op een van ons WhatsApp groepe. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.